Hallo maats, ek hoop dit gaan nog baie goed met julle. Laasweek het ons geleer dat elke mens vir God saak maak en dat almal vir God ewe belangrik is. Ons het ook geleer dat dit ons werk is om vir almal om ons te vertel van God se goedheid en sy liefde en om die wat hom nog nie ken nie te help om hom te ontdek en hom te leer ken. Die tema van vandag se lesie is liefde doen. Wat maak dat jy is wie jy is? Miskien is jy 'n boetie van 'n sussie of 'n sussie van 'n boetie. Dalk is jy een van 3 kinders. Dalk is jy 'n enkel kind sonder enige boeties of sissies. Miskien is jy 'n kind van 'n mamma en 'n pappa wat geskei is. Dalk is jy 'n kind met min maatjies of dalk is jy 'n kind met baie maats. Jesus sê in Johannes 13 vers 35: As julle mekaar liefhet, sal almal weet dat julle my disippels is. Dit is wat belangrik is en wie ons is. Dit is ons identiteit. Ons is almal kinders van God en ons moet wees en word wat God vir ons beplan het. God se plan vir elke een van ons is om meer en meer soos Jesus te word. Maar wat is Jesus? Jesus is liefde. Dit beteken dat ons ook liefde moet word as ons meer soos Jesus wil wees. Wanneer ons praat daaroor dat ons liefde moet word, dan is dit nie net om vir mekaar 'n lekker stywe drukkie te gee of om vir mekaar te sê dat ons lief is vir mekaar nie. Dit beteken dat ons moet word wat God se hart vir ons wil hê. Ons moet liefde word. En wanneer ons liefde word, dan verander daardie liefde ons. Dit maak ons sag en dit maak dat dit maklik en lekker vir ander mense is om tyd saam met ons te spandeer. Liefde maak ook dat ons altyd kies om die mooi in ander mense raak te sien en dat ons anders met mense begin werk. Wanneer ons liefde word, dan word ons harte soos God se hart. Dit maak dat ons uitreik na mense wat swaar kry en na mense wat dalk anders is as ons en anders dink en dinge anders doen. Dan is daar goed wat ons kan keer dat ons nie liefde kan word en nie liefde is nie. Ons noem hierdie goed verkeerde wortels. Partykeer is daar verkeerde goed in ons harte en dit maak dat ons nie God se liefde na ander mense toe kan vat nie en nie liefde kan word nie. Hierdie slegte wortels is goed soos om heeltyd kwaad te wees of om jaloers te wees, om te haat, om ongeduldig te wees of om net oor jouself om te gee. Ons moet baie eerlik wees met onsself en kyk watter slegte wortels daar dalk in ons harte is wat ons moet uithaal sodat ons liefde kan word en liefde kan wees vir ander mense. Daar is 'n paar dinge wat ons kan doen om hierdie slegte wortels uit ons harte te haal. Ons kan mense vergewe vir wie ons kwaad is, wat dalk verkeerde of slegte goed aan ons gedoen het. Ons kan mense begin dien en help oral waar ons kan. Ons kan met mense begin connect en vriendelik en behulpsaam wees. En ons moet ook daaraan werk om onsself nie jammer te kry wanneer dinge nie gaan soos ons dit wil hê nie. 'n Perfekte voorbeeld van God se liefde is dat Jesus vir ons gesterf het en sy lewe vir ons gegee het. So moet ons ook bereid wees om ons lewens vir ander te gee. Baie kere kruip mense ook weg agter maskers. Dan is hulle sommer kwaai of partykeer ongeskik met ons. Hulle doen dalk verkeerde goed soos steel of boelie. Hulle doen dit gewoonlik omdat hulle harte eintlik baie seer is. Dit is partykeer moeiliker om vir hierdie mense liefde te wys, maar ons moet vir hierdie mense ook lief wees en uitreik na hulle toe, want God was lief vir ons ook toe ons ook verkeerde dinge gedoen het. 1 Korintiërs 3 vers 18 sê, ons moet mekaar nie net lief hê met die tong en met woorde nie, maar met dade. Dit beteken liefde is dinge wat ons doen vir mekaar. Liefde doen. So, wanneer jy iemand sien wat iets nodig het en jy kan hulle help, dan verwag God van jou dat jy hulle sal help. Dan word jy liefde en is jy liefde vir die mense om jou. Ek sluit af met 1 Korintiërs 16 vers 13 tot 14. Dit sê: Wees op en wakker, staan vas in wat julle glo, wees moedig, wees sterk. Alles wat julle doen, moet in liefde geskied. Kom ons bid saam. Dankie Jesus dat U vir ons kom wys het wat liefde is. Help ons om die slegte wortels in ons eie harte uit te haal en dit te vervang met goeie wortels, sodat ons liefde kan word en kan wees vir die mense om ons. Help ons om uit te reik na mense wat U liefde nodig het. Amen. Dankie dat julle vandag weer saam gekyk het, maats. Dit was lekker om weer saam met julle te kuier. Daar is weer vir julle 'n lekker aktiwiteit wat julle kan doen, wat julle sal help om te onthou wat ons vandag geleer het. Daar is ook weer vir julle 'n paar van julle gunsteling liedjies opgelaai waarop julle lekker kan saam sing en dans. Alles wat julle nodig het, is op die kerk se webwerf beskikbaar, maar ons stuur ook alles vir mamma en pappa aan op 'n WhatsApp boodskap. Totsiens, maats. Ons kuier dan weer volgende week saam.